10 tot 16 Mei aan Zeys eervolle vermelding, snelstorie. My mamma en paps, 'n snelstorie geskryf deur Felida Maree. Die eerste Moedersdag wat mamma nie meer met ons is, besef ek die leemte is gewis. Waar kry jy genoeg woorde om iets te skryf? Waar kry jy genoeg woorde wat genoeg het om die lyf? Waar kry jy genoeg woorde om te sing? Waar kry jy genoeg woorde om hulde te bring? Woorde soos dankie, liefde en soene en drukkies is woorde wat hou, maar net vir kort rukkies. As ek terugdink aan al ons grappies saam, al ons herinneringe in ons fotoraam, al ons vakansies wyd en vry en ook tog hier en daar 'n gestryery, dan bly die kosbaarste nog vir my dat ek kan weet, mamma en pappa sal vir altyd bly, daar waar ek heel vir ewig kan kry, in my tere herinneringe hier aan my sy. Julle tweeetjies se saam wees en humor as 'n paar, vir my aansteeklik, 'n voorbeeld so waar. Mamma se laaste fluweeldrukkie is my behoud.